Anglo-Boereoorlog was nie net 'n heroïse stryd, soos het so dikwels in die verlede voorgestel was, waarin 'n klein groepie boere teen 'n oorweldigende oormag Britte te staan gekom het, en waarin die Britte imperialistiese en selfsugtige motiewe gehad het nie. Dit was ook 'n morele laagtepunt vir die Afrikaner vanweë die verraaier verskynsel. Duisende Afrikaners het hulle rug op die vryheidsstryd gedraai en by die Britse magte aangesluit, terwyl ander weer inligting oor die boeremagte verskaf het. Broer het letterlik teen broer te staan gekom. Die straf vir die verraaier se verraad, die dood voor 'n vuurpeloton. Dit is 'n morbiede geskiedenis, die van een Afrikaner wat 'n ander se lewe neem. Maar dit is een wat noodwendig vertel moet word. In die verlede is dit grootliks doodgeswyg. Die winter van 1901 was buitengewoon koud. Die sterftesyfer in die konsentrasiekampe was die hoogste ooit. Die verwoesting van plase en baie dorpe onder die beleid van verskroeide aarde was byna volkome. Net die merkwaardige wilskrag van 'n handjievol onversetlike Afrikaners het die stryd teen die Britse oormag aan die gang gehou. Maar die moedverloders het al meer geword. Duisende het oorgegee. Hulle het as hensoppers bekend gestaan. Uit die groep was daar diegene wat 'n drastiese stap verder gegaan het en by die Britse magte aangesluit het. Hulle is die joiners genoem. Die stryd het al hoe meer ongelyk geraak. Die verbittering en afskie van die bittereinders teenoor die verraaiers het diep gesny. 'n Joiner en 'n medewerker en 'n verklikker is laer as laag en die skuim van die aarde beskou. Aan die einde van Julie 1901 ontvang Lea Sofia Kog, gebore Brits, 'n hartverskeurende tyding. Haar joiner man Hendrik Kog en haar vier joiner broers is deur die boere gevang en op grond van hulle verraad gefusilleer en in een graf begrawe. Reeds gedurende die tweede helfte van 1900 het die welvarende Britsbroers van die plaas Skurwepoort in die Wakkerstroom distrik die wapen neergelê en om Britse beskerming aansoek gedoen. Hulle was aangetroude familie van die baie ryk Frederik Wilhelm Kog. Ook die Kog-familie het afvallig geword en hulle dienste aan die Britte aangebied. Hulle is deur die Britte bewapen en het hulle basis in hierdie huis en buitegeboue ingerig op Frederik Kog se plaas Rooipoort naby Volksrus. Hulle het bekend gestaan as Kog's Lager of Surrendered Burghers en het in 'n semi-militêre hoedanigheid opgetree. Op Rooipoort is groot veetroppe aangehou wat aan die Britse mag op Volksrus gelewer is. Die volle omvang van hierdie groep se dade van verraad is nie bekend nie. Nietemin is daar in die argief in Pretoria genoegsame inligting om 'n betroubare weergawe te gee van wat finaal aanleiding gegee het tot die Kog en Britsmans se tragiese einde. Op 22 Julie 1901 is 'n afdeling burgers van die Wakkerstroomkommando gestuur om met die verraaiers af te reken. 'n Vergeldingsmag van 25 burgers het 'n aanval op die plaashuis geloods. Twaalf van die afvallige mans en hulle vrouens en kinders was hier saamgetrek. Van die mans het wag gestaan in die kraal naby die huis. Hulle het die naderende boere gewaar, alarm gemaak en almal het na die huis gevlug. In die daaropvolgende geveg het chaos losgebars. Een van die Britsbroers is gewond en die leier, Frederik Wilhelm Kog, is noodlottig getref. Uiteindelik moes die verraaiers oorgee nadat die huis aan die brand gesteek is. Dieselfde nag het die burgers 9 gevangenes saam met hulle geneem na die plaas Baltrasna
oos van Amersfoort. Op donderdag 25 juli, slechts 3 dagen na hulle gevangenneming, word hulle deur 'n krijgshof verhoor. Vanweer die feit dat in die gorilla fase die boerenkommando's haastig moes rondtrek van die een punt na die volgende, is het te verstaan dat krijgsrade so spoedig as moontlik afgehandel moes word. Daar was ook nie geriewe om gevangenes aan te hou, om hulle in aanhouding te hou en so met hulle saam te neem nie. Die verhoor het in die voorhuis van die opstal op Baltrasna plaasgevind. Al die aangeklaagdes is aan hoogverraad skuldig bevind. Van die lede van die krijgsraad was aangetroude familie van sekere veroordeeldes. Hendrik Kog en 4 van die Britsbroers word die doodstraf opgelê, terwyl die ander tot lyfstraf gevonnis is. Daar is gelas dat die vonnis die volgende oggend voltrek moes word. In wat 'n angswekkende wintersnag moes gewees het, is die veroordeeldes in 'n buitegebouwtjie wat hier gestaan het onder strenge bewaking aangehou. 'n Graf vir die verraaiers is buite die ringmuur van die Groenewald familiebegrafplaas gegrawe. Kort na 11:00 die oggend is eers 3 Britsbroers gefisoleer. Daarna is Hendrik Kog en die 4de Britsbroer Okkert tereggestel. Die tereggesteldes en die lede van die vuurpeloton het voorheen almal aan dieselfde kommando van Wakkerstroom behoort. Die enigste van die Britsbroers wat die teregstelling vrygespring het, Martinus, het kort na sy vrylating aan die Britse magte meegedeel dat hy buite die gebouwtjie gestaan het toe die teregstellings plaasgevind het. Hy moes doelbewus wegdraai om nie die dood van sy broers te aanskou nie. Die tragedie is verder verdiep deurdat die plaas Baltrasna se eienaar, Wessel Groenewald, getroud was met Sannie Brits, 'n suster van die Britsbroers. In haar huis word haar broers verhoor en naby die huis tereggestel. Sy was buite haarself van verdriet toe die skote geval het. Na 110 jaar is die huis nog daar. Die rolspelers lank al nie meer nie. Die obelisk wat op die graf opgerig was, word elders bewaar en 'n omgevalle boom bedek nou die graf. Die oorskot van Hendrik Kog is later opgegrawe en in die familiekerkhof op die plaas Driefontein herbegrawe. Sy vrou Lia het 'n grafsteen daar laat oprig. Die vader, Frederik Wilhelm Kog, wie vroeër op Rooipoort doodgeskiet is op sy plaas Daggakraal begrawe. Ook sy grafsteen word elders bewaar. Sy weduwee se verbittering blyk duidelik uit die woorde op die grafsteen. Onskuldig doodgeskoten. Dat duisende Afrikaners hul rug op die vryheidsstryd gedraai het deur na die Britte oor te loop, is grootliks na die oorlog verswyg. Selfs 73 jaar na die oorlog, in 1975, gee die minister van nasionale opvoeding, senator J.P. van der Spuy, opdrag dat sekere leers wat die name van verraaiers bevat van die publiek en navorsers weerhou word en dat dit eers in die jaar 2000 beskikbaar gestel word. Vir al die teregstellings van verraaiers was 'n taboe onderwerp. Afrikaner nasionalisme het jaloers oor die verlede gewaak en vernederende skandkolle soos verraad is onder die mat gevee. Al wat ek kan aflei was, en dit is ook maar wat my pa vir my oorgelewer het, is dat dit groot skande was. Hy het blykbaar net 1 foto van die oupa grootjie van my gesien en was 'n baie mooi foto wat in die huis van een van sy dogters gehang het. Maar verder was dit toegemaak. Ek dink dit was die omdat hy as 'n verraaier beskou was deur die hele familie en niemand wou eintlik daaroor praat nie. Hulle was skaam geweest, want jy het mense gehad wat oorgee. Jy weet wat gehens op het. Maar dat baie van hulle het op hulle plaas gebly. Jy sien. En dan het jy die bitter einders gehad. En hulle het neergesien op die mense wat hensoppers was. Jy weet. En op hulle plaas gebly en dit. Dit was 'n lelike tyd gewees. In my soeke na die gebeure het dit ontwikkel in 'n merkwaardige reis waarin vele tasbare bewyse
van daar die veelbewoonde tyd gevind kon word. Dikwels kon daar op dieselfde weg gewandel word, waar die veroordeeldes tereggestel is en ook een laaste rusplek is, waar vandag nog grafstene met aangrypende en aandoenlike inskripsies te vind is. Die reis op die somber spoor van verraad en vergelding begin reeds in 1880. Tijdens die eerste Anglo-Boereoorlog word twee boereverraaiers tereggestel. Hier waar die Paardekraal monument vandag in Kreeusdorp staan, pleeg twee burgers van Potchefstroom, Haas van der Linden en Christiaan Voigt, verraad gedurende December 1880, wanneer hulle namens die Britte teen vergoeding op die boere spioneer. Die boere het hier in 'n volksaamtrek vergader ten einde in die geheim vir die komende oorlog teen die Britte voor te berei. Op 16 December 1880 word die eerste skote van die Transvaalse onafhanklikheidsstryd teen die Britte op Potchefstroom gevier. Die boere neem 'n aantal Britse soldate en burgerlikes gevange. Die twee spioene van der Linden en Voigt word ook betrap. Inkriminerende dokumente word gevind, onder andere die eed van getrouheid aan die Britse koningin, soos deur van der Linden afgelê was. Op Oujaarsdag, 31 December 1880, word van der Linden deur 'n krygshof van 22 lede eenparig aan hoogverraad skuldig bevind. Hy word ter dood veroordeel en om 4:00 dieselfde middag sterf hy op die walle van die Mooi Rivier voor 'n vuurpeloton. Haas van der Linden is die eerste Afrikaner wat deur sy eie mense op die wyse tereggestel word. Christiaan Voigt het onder valse voorwendsels sy dienste as medikus aan die boere aangebied. Hy word op 6 Januarie 1881 verhoor en, soos van der Linden vroeër aan hoogverraad skuldig bevind, en nog dieselfde middag sterf ook hy langs die Mooi Rivier voor 'n vuurpeloton. Met die boere se oorwinning tydens die slag van Majuba op 27 Februarie 1881 herwin die Transvaalers hulle onafhanklikheid. Dit was 'n groot stimulus vir die ontwikkeling van Afrikaner nasionalisme. Maar die verraad en teregstelling van van der Linden en Voigt was maar net 'n voorspel tot die grotere omvang van die verskynsel wat Afrikaners gedurende die Anglo-Boereoorlog van 1899 tot 1902 sou teister. Die perderuiter regs op die voorgrond is die voormalige boeregeneraal Andries Cronje, wie nie net sy rug op die vryheidsstryd gedraai het nie, maar die leier en stigter geword het van die berugte Joiners Korps, die National Scouts. 'n Afdeling van die Joiners Korps verskyn agter hom. Nog 'n voormalige boeregeneraal, Piet de Wet, die broer van die legendariese generaal Christiaan de Wet, het in die Vrystaat teen sy landsgenote gedraai en daar 'n leier van 'n afdeling Joiners geword. Wat het hierdie twee leiers en duisende ander Afrikaners beweeg om die wapen teen hulle volksgenote op te neem? As mens nou die verskynsel van verraad met een woord moet saamvat, dan is dit eintlik eie belang. Diegene wat tot verraad oorgegaan het, het as individu besluit, wat is vir my die beste? Hoe gaan ek die oorlog oorleef? Hoe gaan ek die beste moontlik bewerkstellig vir my na die oorlog? En hier's twee kategorieë. Aan die een kant die mense wat in elk geval hulpbehoevend was, as bywoners op plase gewoon het, wat nie self baie besit het nie, en dis as hulle op die in die oorlog betrokke sou raak, in elk geval met min middele die oorlog sou betree, so hulle het min gehad om te verloor, maar waarskynlik gevrees vir hulle lewe. En aan die ander kant het mens welvarende boere met groot plase en uitslike veekuddes en lieflike gesaaides wat ook dit alles kon verloor. En dan broer en seun en swaar bymekaar gemaak het as 'n groep om dit te probeer beskerm. Maar dit is eie belang. So mens moet ook aanvaar dat die invloed van familie, van persone wat gesag in 'n gemeenskap gehad het, ook 'n rol kon gespeel het, maar uiteindelik is die finale besluit, wat gaan ek beskerm en wat gaan ek wen? My oupa Grootjie was deel van die Morley Scouts. En hulle was blykbaar maar nou nie 'n goeie wende gewees nie.
En die boere, hulle het by die boere mos vee geneem, pere en goeders, en dan aan die Engels die Britte verkoop. En so het hulle dan weer inkomste gekry om van te lewe. Ek dink het was ook een baie swaar tyd daai, want dit het hier in 1901 gebeur. Is nou net voor die oorlog ten einde geloop het. As rede vir hulle verraad het Joyners dikwels aangevoer dat hulle die Britte wou help om die oorlog gouer te beëindig en sodoende die skade te beperk. Ons staan nou hier by die graf van my oupa Grootjie. In lewe was hy generaal Piet de Wet gewees. As jong man het hy regtig geveg vir sy volk se vryheid. Maar soos wat die oorlog gevorder het en soos wat hy ouer geword het, het hy besef dat dit waarvoor hulle beklei nie die prys werd is wat hulle betaal as volk nie. Ek dink hy het goed gedink oor die boereoorlog. Hy het mos nou daaraan deelgeneem en hy het gesien waarheen gaan dit. En my pa sê hy het toe nou met oom Christian daaroor gepraat en gesê dat kyk, dit is soos dit, maar dit is soos dit ook in baie van die boeke geskryf staan, dat sy woorde was, my pa het eintlik gesê, sy woorde was, nou gaan ons teen ons eie vrouens en kinders begin veg. En dis tyd laat ons oorgee, die Engelse magte is te oorweldigend. Ons sal nooit teen hulle kan wen nie, en dis beter dat ons nou die einde aan die oorlog maak, voordat dit te ver gaan. Voordat daar te veel skade gedoen word, en natuurlik, om Christian het toe nou nie saamgestem nie. Ek dink persoonlik, dat hy het innerlijke oortuiging gepraat het en gesê het, ons kan nie hier wen nie, en hierdie ons gaan ons plat trap, kom ons maak nou een vrede, op ons terme wat ons onself kan regeer, wat toe uiteindelijk gebeur het. Want dit is waar, alles wat hy gesê het, het toe so gebeur. Dit kan sekerlik nie net toeval wees nie. Hy kon regtig nie een verraaier gewees het nie, want hy het die welstand van die boeremense, wat hy self een van was, op sy hart gedra. Wanneer die verraaierse optrede suiwer juridies beoordeel word, was dit sonder twyfel hoogverraad. Ja, Piet de Wet, in terme van die grondwet van die Republiek van die Oranje Vrystaat, was 'n verraaier. Hy was hoogskuldig aan hoogverraad op 'n baie regstegniese punt. Moreel gesproke moet ons, en dis wat ek probeer doen, en sê, kom ons gee die ou 'n tweede kans, kom ons kyk weer na wat hy gesê het. Die uitgangspunt dat die bittereinders onnodiglik 'n verlore stryd verleng het, en daarmee die smart en lyding in die konsentrasiekampe vererger het, is onhistories. Dit is toch logies dat die konsentrasiekamp en die verskroeide aarde beleid deur die Britse magte geïmplementeer is en nie deur die bittereinders nie. Teen die einde van die oorlog het die absolute vernietiging van plase, van mense lewens, geweldige wrok ontketen onder diegene wat oorleef het. Een van die groot probleme met verraad was ook dat van daai verraaiers in die konsentrasiekampe besoldigde betrekkings gehad het. Hulle was van die polisie in die konsentrasiekampe en hulle het baie meer hardhandig gewerk met die vrouens en die kinders as die Engelse self. En daai haat wat teen hulle ontwikkel het in die konsentrasiekampe was eintlik iets wat gelyk het na iets wat nooit uit die gemeenskap verwyder sal word nie. Die minagting waarmee die bittereinders die Joyners beskou het, word verwoord in die volgende gedig, wat op anonieme kaartjies aan Joyners en hulle familielede gestuur is. Vraaiers, monsters, vloek van die aarde, vernederde skepsels van die natuur, maar God se wraak wat u tot nou toe gespaar het, u deur hel se vuur verdelg. Daar was 'n groep gewetenlose Joyners wat die oorlogsomstandighede misbruik het en hulle aan verskeie wandade skuldig gemaak het.
zelfs moord op hulle voormalige volksgenoten, molesterings van boerenvrouwen, enige plunder en dergelijke andere gevallen. Vir hierdie groep was daar geen morele verwijtbaarheid nie. Van hulle was lede van een Britse korps wat bekend gestaan het as Wellington's Heidelberg Volunteers. Hulle teiken was dikwels vrouwen en kinders wat voor Britse kolonnes uitgevlug het. Tijdens een aanval op een voortvluchtende vrouwenlaar is van die joiners deur een boerenkommando in dichte mis gevangen geneem toe hulle teen een draadheining vastgejaag het. Twee van hulle was Pieter Bouwer, een onderwijzer van Heidelberg, en Adolf van Emmenis, een jong boer van die plaas Witpoort. Twee is in die perestalle op die plaas Hartebeesfontein nabij Barnardskop verhoor. Hier waar ik nu zit, recht achter, zien jullie die oorblijsels van die perdenstal, waar die twee joiners van Emmenis en Bouwer verhoor is, nadat hulle op Beerlaagte in een gevecht gevangen geneem is. My opa Roots het verskeie kere vir my vertel, terwijl ons hier voorbij rijden, precies wat hier gebeur het. Hy was lid van Heidelberg Commando, as ook my opa Grootjie en nog drie van my opa's broers. Bouwer en van Emmenis is aan hoogverraad skuldig bevind, en terwijl gewag is dat die vonnis bekrachtig moest worden, is hulle in die tronk op verliers aangehou. Op 24 Augustus 1901 is hulle vir terechtstelling naar die plaas Rietfontein geneem. Die terechtstelling was vir die aanwezige burgers baie traumatisch. Die veroordeeldes was aan hulle goed bekend en selfs aan sommige verwant. Bouwer, onderwijzer, het vir byna die helfte van die jong burgers op een of ander tyd onderwijs gegee. Die ervaring moest blijvende psychische letsels gelaat het. By die verlate graf van die twee verraaiers is daar byna 30 jaar later een bizarre nadraai wat net onderstreep wat er langdurige minachting daar vir verraaiers was. Die grafte hier aan my linkerkant, hier die hoopgrond wat toegegroei is onder bossies, is die grafte van die twee joiners van Emmenis en Bouwer. Die graf hier wat toegebouw is met sandsteenklippe, is die graf van Koot Bierman, een jongman uit die omgeving, wat in 1930 sy eie lewe geneem het. Omdat hy sy hand aan sy eie lewe geslaan het, is hy geminag en langs die verraaiers begrawe. Die verskriklike wreedheid, die tragiek en trauma van verraad, kry wesentlik gestalte deur gebeure op Hoopstad in die Vrystaat op 29 Oktober 1901. My oupa was veldkornet Gert Daniel Jacobus Wessels van die Boshoff Kommando. Gedurende die oorlog het hy opdrag gekry om as bevelvoerder van die 4 peloton op te tree om 4 joiners op Hoopstad terecht te stel. In hierdie ou kruithuis aan die weste kant van Hoopstad is die 4 joiners, die 2 Koetseebroers, Wasserman en De Bruin, aangehou voordat hulle terechtgestel is. Van hier is hulle vervoer naar die plek van terechtstelling met 'n ou perrewaantjie. Die 2 Koetseebroers se vader was teenwoordig tijdens die terechtstelling op Hoopstad. Op hierdie plek, nie ver van die kruithuis, is die 4 joiners deur 4 peloton bestaande uit 12 burgers onder bevel van veldkornet Gert Wessels van die Boshoff Kommando terechtgestel. Opa het vir my gesê, dit was die zwaarste dag van sy leven. Ek het hom nie geken as 'n emosionele mens nie, maar dan het die trane uit sy oog geloop. Hulle is ook hier begrawe. Daar is geen grafstene nie. Net verspreide klippe as 'n herinnering tot hulle nagedagtenis. Op hierdie spesifieke plaas waar my skoonpa groot geword het, het hy vir my uitgewys dat dit wel die plek is waar die verraaiers begrawe is hierso. En die 2 Koetseebroers se familie het in die laat 40er jare hierheen gekom om te kon kyk waar hulle begrawe is. En dit is die plek waar hy vir hulle uitgewys het waar hulle wel begrawe is. Een oud strijder het later in sy herinneringe genoem dat die vader Nicolaas Koetsee die gebeure te akelig gevind het om te aanskou. Die Koetsee vader verloor nie net sy 2 seuns voor die 4 peloton nie, maar later sterf 4 van sy ander kinders en sy vrou in die konsentrasiekamp op Brandfort.
maar ook voor die leden van die vuurpeloton, eindigt die trauma niet daar nie. Ik was nog te jong om te beseffen hoe diep hierdie zwaar seer opa geraak het dier sy hele leven. En die mensen wat daarbij betrokken was, die mensen aan weerskante, van die verraaierse kant en van die mensen wat moes skiet, die verraaiers moes skiet, hulle het met daardie pijn die rest van hulle lewe saamgeloop. En teen daardie agtergrond moes die volgende geslag weer groot gemaak word. Tijdens die guerrilla fase is krijgshowe op een ad hoc basis te velde saamgestel. Die Wolmaran stadse krijgshof was een meer permanente hof. Omdat die dorp niet langs die spoorlijn geleë was nie, is dit niet permanent deur Britse troepen bezet nie, en kon die republikeinse machte hulle rechtspleging van daar beoefen. Die krijgshof het sporadisch tot aan die einde van 1901 sake verhoor. Besonderhede van 89 sake wat gedurende 1901 deur die Wolmaran stadse krijgshof afgehandel is, het in die argief in Pretoria behoue geblei. Dit was ook die krijgshof wat in die meeste gevallen die doodstraf oor boerenverraaiers uitgespreek het en wat uitgevoer was. Gedurende februari 1901 is die West-Transvaalse gemeenskap geruk deur die terechtstellings van verskeie bekendes. Jacobus Steenissen, gesiene boer, ouderling, veldkornet en later laarkommandant van die plaas Lapfontein in die Klerksdorpse distrik, het die wapen neergelê en die eed van neutraliteit afgelê. In sy hoedanigheid as laarkommandant het hy doelbewus gepoog om burgers tot oorgawe te dwing. Sy twee skoonseuns, Robert McLaughlin en Henry Arends, het opkommandering ontduik en beskerming by die Britte gesoek. Ronald Boyd, een Skot van geboorte, het tydens aanhouding deur die boere op Wolmaran stad probeer om een brief uit te smokkel na die Britse bevelvoerder op Klerksdorp. In die brief versoek Boyd die Britte om die gevangenis op Wolmaran stad te kom ontzet. Hendrik Matthysen, een voormalige lid van die Transvaalse politie, het gedros en by die Britte aangesluit. Hierdie vyf is deur die Wolmaran stadse krijgshof aan hoogverraad skuldig bevind en ter dood veroordeel. Hulle vonnisse is deur generaals Koos de la Rey en Jan Smuts bekragtig. Hulle is buite Wolmaran stad gefisoleer. Na die oorlog is die oorskote van die tereggesteldes op Wolmaran stad hier herbegrawe in die ou begrafplaas van Klerksdorp. Daarmee het die verdeeltyd tussen Bittereinder en Joyner voortgewoed. Die grafte is geleë hier in die Engelse gedeelte van die begrafplaas. Vir dekades lang was het bekend als die vijf verraaiergrafte in die volksmond. Het is opvallend dat die vijf grafte teen aan die paadjie gelees wat lei na die monument en die gedenksuil wat opgerig is vir die slagoffers van die konsentrasiekamp op Klerksdorp, slechts 40 meter verder. Al die verraaiers aan wie die doodstraf opgelê was en wat voltrek is, het voor een vuurpeloton gesterf. Dit het in etelike gevalle vir geslagte lang sielkundige letsels aan beide die terechtstellers en die familie van die terechtgesteldes gelaat. Die lede van die vuurpelotonne was meestal jong burgers van 18 en 19 jaar oud. In die dagboek van die 18-jarige Henning Viljoen beskryf hy met eerlike deernis sy onbenijdenswaardige gewaarwordinge toe hy een lid van een vuurpeloton was wat twee joiners, Van der Walt en Reyners, nabij Delmas terechtgestel het. Hy sê dat dit die moeilikste dag in sy lewe was. Volgens die Henning Viljoen sien het my opa, die dag toe hulle om geblinddoek het, het hy uit hard uitgeroep en gesê, hy daag die regter uit om saam met hom voor Godse troon te gaan staan, want hy word onregverdig geoordeel. Ronald Skikkerling beskryf die terechtstelling van Ene Drotsky. Na sy verhoor en skuldig bevinding op een klag van hoogverraad, is hy toegelaat om laaste briewe te skryf. Skikkerling beskryf dat terwyl die burgers sy graf gegrawe het, het hy kalm onder een wa gesit en aan sy moeder geskryf. Hy skryf daarin dat hy skuldig is en gereed is om te sterf. Volgens ooggetuies
het Trotsky daarna sonder hulp na sy graf gestap. Maar die tragiek van die oorlog was vir die dag nog nie verby nie. Dieselfde aand sneuwel twee lede van die vuurpeloton, Jan Roo en Jaapie Enslin. Hulle het saam met generaal Ben Viljoen se kommando deur die blokhuislinie langs die Middelburg-spoorlijn probeer breek. Een mens kan jou indink watter trauma daar die mense deurgegaan het. Vooral die mense wat die in die vuurpelotons was. Dus hulle eie mense, daar blijklik bekend is van hulle eie dorp, van hulle eie kommando. Hier moet hulle die persoon soos 'n hond doodskiet. Hy sterf 'n oneerbare dood en hulle moet dit hom toedien. Dit is al 'n groot skok, vooral op 'n jong gemoed. Daar was gevalle waar lede van 'n vuurpeloton en veroordeeldes aan mekaar verwant was. Op 20 Desember 1901 word veldkornet Martinus Lourens belas met die fusilering van Freek de Lange. Lourens en de Lange was aangetroude familie. My man was bewus in sy kinderjare van 'n stramheid tussen die familie Lourens en die familie van die kerk. Maar niemand het ooit daaroor iets gesê nie en niemand het ooit enige verklarings daaroor gedoen. Ons het met die 100-jarige herdenking van die oorlog het ons navorsing gedoen oor die gebeure in die Rydsgebied. En toe kom ek ons af op die rede vir die probleme in die familie. Dit het te doen gehad met De Lange. De Lange was 'n bywoner in die verliesomgewing. Hy was 'n getroude man met 6 klein kindertjies. Hy is gevang deur die Boerekommandos in Oktober 1901 en hy is van hoogverraad aangekla. Daar is gesê dat hy as gids opgetree het vir die Britse magte en hy is op daai klag is hy voor 'n kruishof gedaag, skuldig bevind en toe ter dood veroordeel. Veldkornet Lourens is toe aangesê om die reëlings te tref. Dit moes vir hom 'n ontsettende moeilike taak gewees het, weens die feit dat sy vrou, Oma Bet, sy oudste broer met De Lange sy suster Hester Alette getroud was. Dit is dus te verstaan dat die verbintenisse in die familie, die verhoudings in die familie, erg vertroebel geraak het. Die hartseer en die trauma en die oneenigheid is vererger toe die veldkornet 'n paar dae later by die slag van Groenkop sy lewe verloor het. Daar is voorbeelde gevind waar lede van die vuurpeloton tot 5-6 dekades na die gebeure nog murmureer oor die gebeure. Die burger wat aangesê is om die bevel te gee vir die vuurpeloton, is so getraumatiseer dat vir die res van sy lewe hy 'n knaande behoefte gehad het om te vertel van sy ervaringe by die teregstelling. Een van die groot hedendaagse filosowe, hy is onlangs oorlede, in die ouderdom van 97 jaar, Paul Ricoeur, het in die laaste tyd van sy lewe heel wat aandag aan hierdie probleem gegee. En hy praat van die siektes van herinnering. Daar's twee siektes, te veel herinnering of te min herinnering. Te veel herinnering is as mense geobsedeer raak daarmee en dan in die syndroom verval van in plaas van eintlik die gebeure te vertel, gewoon hulle eie reaksies op 'n traumatiese geval aanhoudend te herhaal. Dit beteken hulle kan nie die sin daarvan sien nie, hulle weet nie wat om daarmee te maak nie. En hulle sny voortdurend hulle verhoudings met ander mense in die onmiddellike omgewing en verhouding met hulle tyd af. Met ander woorde, hulle hou die kloof, die breuk wat daar is in stand.
te min herinnering, is als mensen dit verdring, als ze dingen ontken. Ze probeer eindelijk ook die verleden te ontken. En dit het ook een herhalingspatroon tot gevolg, hulle kan nie daar uitkomen. Ten einde die druk op die twee republieke te verlig, het verskeie commando's die Kaapkolonie binnengeval. In die epische tocht het generaal Jan Smuts en sy commando in September 1901 tot in Namakwaland deurgedring. Die commando is in kleiner eenhede verdeel en onder bevel van commandant Ben Bouwer was een groep suid van Reinstorp bedrijwig. Een boer van die Piketberg omgeving, Lambert Koelein, het vir die Britte gespioneer en in die hoedanigheid onder valse voorwensels by Bouwerse commando aangesluit. Koelijnse verraad leid daartoe dat verskeie burgers sneuvel en ander gevangen geneem word. In opvolgacties fortificeer die Britte die huis op die plaas Windhoek aan die voet van die Gifberge nabij die dorp Klaver. Tijdens de aanval slaag die boere daarin om die Britte te verdryf en Koelijn word gevangen geneem. Toe hulle in die kombuis inkom, was die kachel, je weet die oudtijdse kachels, toe sit hy daar in met die hoed plat, weggekryp. En toe, hulle was eerst onder die indruk, dit is nou Smitse van Deventerse manne. Maar dis die plaas eienaar hier. En toe bring hulle hom uit, maar toe kom die een, Bouwerse een van sy manskappe in. En toe roep hy die drie letter woord op uit en hy sê my gee. Dis my Koelein. En toe sleep hy hom uit, vat hom uit. Die mense was opgewonde, hulle was blij dat hulle die verraaier gekry. Maar hy het hom dadelijk, hy het beheer oorgeneem, commandant Bouwer, en toe sê neem hom na generaal Smuts. Koelein is van spionage aangekla en in die woonhuis op die plaas Atties verhoor. Hy het nie hoogverraad gepleeg nie, want die boeremagte het nie die regering in die Kaapland gehad het. Eén, hulle kan hom ook nie vir verraad aankla nie. Hulle moes hom aankla vir spionasie, waar Smuts die briljantheid gehad het as een rechtsgeleerde. Kom ons sla hom aan vir spionasie op ons. Ons het manne verloor, daar is manne geskiet door sy verraad, daar is manne gevangen geneem van door sy verraad. So ons kan hom daarvoor aankla, wat toe gebeur het. Hy het skuld beken en is ter dood veroordeel. En hy het van sy kop afgerak, hy wat Koelein is, hy het gesoeba, hy het neergeval en gesoeba. Maar as jy gaan kyk, werkelijk Smuts het hom met strak oog aangekyk. Jy is een verraaier, jy moet weggeneem word. Hy het niks met hom verder gepraat nie. Hy het hom uitgevat en toe in die Skriel kon hom, wat nou die Abraham Kriel te huis later vernoem is, die ouwe, het hom kalmeer en vir hom gesê, man, dink sy woorde, ek het ook sy boek aangehaal wat hy vir hom gesê het, dink aan die twee moordenaars wat saam met Christus gekruisig is en vat jou sonde soos een man, jy kan in die kruis gaan jy nog, voor die kruis gaan jy nog in die hemel kom. Generaal Smuts het die vonnis bekrachtig en Koelein is op 25 Februarie 1902 langs die Wido rivier tereggestel en daar begrawe. Koelein is die enigste Afrikaner, Afrikaner, wat as hun spioen geskiet is in Kaapland. Die terechtstelling van Koelein het verrijkende repercussies in Afrikaner politiek gehad. Daar is een directe parallel getrek tussen die terechtstelling van Koelein in 1902 en die terechtstelling van Joopie Fourie tijdens die rebellie in 1914. Generaal Smuts is daarvan beskuldig dat hij handomkeer gemaakt het. Koelein is terechtgestel omdat hij die boerenzaak verloon het. As minister van Justitie het generaal Smuts toegelaat dat Joopie Fourie in 1914 terechtgestel word omdat hy die Afrikanerszaak gesteun het. Trouwens, generaal Smuts is tot die einde van sy politieke loopbaan uit sekere Afrikaner geleedere daarvan beskuldig dat hy die Afrikanerszaak met die terechtstelling van Joopie Fourie versaak het. Joiners het op verskeie maniere die boerense oorlogspoging ondermyn. Sogenaamde vredesgesante, soos Meyer de Kok, is in Oost-Transvaal gevangen geneem toe hy met Britse aanmoediging probeer het om burgers te oortuig om oor te gee. Hy is na een verhoor aan hoogverraad skuldig bevind en Noord van Dalstroom tereggestel. Ironies het die Republikeinse landdros Gideon Joubert,
wat de Kok die doodstraf opgeleid, later in die oorlog die volkome manteldraaier geword, die er ook naar die Britte oor te loop. In die Vrystaat is de vredesgesant Johannes Morgendal, die generaal Vroneman op bevel van generaal Christian de Wet se muur geskiet. Morgendal het tijdens sy gevangeniskap by die boere bevele veronagtsaam en het hom verzet. Met sy mure teregstellings word bedoel verselerings wat plaasgevind het nadat die afvalliges onder die burgers se beheer beland het, maar nie onderwerp was aan 'n verhoor deur 'n bevoegde krijgshof in terme van die krijgswet nie, en of die teregstelling nie plaasgevind het ooreenkomstig die republikeinse militêre wette nie. Een van etlike Sumiere teregstellings was die van Hermanus Knipshield van die distrik Vicksburg, wat in Augustus 1900 die wapen neergelê en by die Britse magte aangesluit het. As bevelvoerder van 'n swart komando terroriseer hy vroue en kinders op plase. Hy word in November 1900 deur die boeremagte gevang en veldkornet Ewert van die Kerk kry opdrag om hom na Vicksburg te neem om daar verhoor te word. Van die Kerk besluit echter om Knipshield sy muur tereg te stel, omdat, so het hy geglo, hy in elk geval die doodstraf sou kry. Die teregstelling vind plaas op die rand ten weste van Voorriesburg. Hier het later jare 'n swart woonbuurt ontwikkel. Terwyl die Sumiere teregstellings onwettelik was en nie moreel regverdigbaar was nie, moet dit gesien word teen die agtergrond van die brutaliteit van die oorlog. In die abnormale omstandighede van 'n oorlog kon individuele burgers hul skuldig gemaak het in onbeheerste oomblikke van emosie of op die ingewing van die oomblik aan Sumiere teregstellings. George Moseley het saam met sy broers naby die teenswoordige Clarence in die skilderagtige brandwaterkom geboer. Die Mouseleys was Engelssprekend, maar met die uitbreek van die oorlog was hulle almal stemgeregtigde burgers van die Republiek van die Oranje Vrystaat. George Moseley is opgekommandeer en was belas met die bewaking van die Basutoland grens. Vanaf Mei 1900 het hy van sy komando afgedros en die Britse oorlogspoging begin ondersteun. Hy is uiteindelik onder leiding van generaal Rooi Magiel Prinsloo gevange geneem en is op Vicksburg in die tronk aangehou. Moseley word van hoogverraad aangekla en op 17 November 1900 deur 'n krygshof verhoor. Hy word skuldig bevind en dieselfde dag op uiters omstrede wyse buite die dorp doodgeskiet. George Moseley was nie ingelig wat die vonnis was nie, en hy is heeltemal teenstrydig met die republikeinse krijgsreg van agter in die rug geskiet. Sy vrou het die indrukwekkende grafsteen laat oprig. Die inskripsie getuig van die tragiese nagevolge van verraad, die laakbare wyse waarop die teregstelling uitgevoer was en die nalatenskap van onverwerkte trauma en verdeeldheid. Uiteindelik kon die betrokkenis van beide kante in die Moseley teregstelling nie met eer na die gebeure terugkyk nie. Daar was geen helde nie. As gevolg van die doelbewuste verswyging van die onderwerp, sal die werklike getal verraaiers wat hulle dood voor 'n vuurpeloton tegemoet gegaan het, waarskynlik nooit vasgestel kan word nie. Uit die notules van die verraaiersake wat in die argiewe bewaar gebly het, is dit duidelik dat aanvaarde regsbeginsels nagevolg is. Die afleiding wat uit die notules en ander hoofstukke wat in die argiewe bewaar gebly het, gemaak kan word, is dat die boerekrygshowe die materiële reg, wat gebaseer was op die Romeins-Hollandse reg, 'n regstelsel wat oor honderde jare beproef is, 'n gesofistikeerde regstelsel, sowel as die prosesreg, noukeurig probeer navolg het. Die kruisraadverrigtinge het geskied op die grondslag dat daar veral in die begin van die oorlog baie deeglik gelet is op die vereistes wat tydens sulke verhore van toepassing sou wees. Dit bly 'n merkwaardige feit dat in baie van die gevalle selfs die dokumentasie en gedeeltes van notules wat by sulke kruisrade gehou is, nog vir ons behoue gebly het. Dit toon bo enige twyfel
dat die verrigtinge van krijgsrade met groot ernst begin is, dat hierdie geleenthede nie ontaard het in boendehowe, waar mense na willekeur aangekla is, beskuldig is, skuldig bevind is, tereggestel is, sonder dat daar 'n sensitiviteit vir regverdigheid was nie. Onthou, hierdie mense was calvinistiese fundamentaliste. Hulle daar gesit in dit gaan volgens die letter. En ons kan nou sê van die goed was onregverdig, maar dit was volgens die letter op daardie stadium en dit was behoorlike gekonstitueerde howe wat volgens die reëls gewerk het. Ons sou kon sê dat daar deurentyd die bedoeling en die oogmerk was en die besef dat hierdie traumatiese geleenthede was waar minstens reg en geregtigheid moes geskied. Die teregstellings en detail aspekte van die verraaier verskynsel is vandag miskien vergete, maar dit beteken nie dat dit onder sommige Afrikaners steeds sterk emosies kan wakker maak nie. Ek dink uiteindelik toe die Afrikaner sy eie mag gekry het in 48 en sy eie republiek gekry het in 61, kon hulle dit in hulle harte kry om die ding agter hulle te sit. Maar onthou, ek meen, almal wat hierna kyk weet waar ek vandaan kom en ek die as ek 'n ding gesê het wat sê Afrikaner nasionalisme is op die verkeerde pad, apartheid is die verkeerde ding, dan noem mense hulle vir my wat? 'N Hensopper en 'n Joiner. Het hulle vir my genoem. Hulle noem dit vir my nog 'n Hensopper en 'n Joiner. So daai ding sit nog in ons DNS. En die klasding wat ons so graag ontken. Afrikaners het klasseverdelings en al hierdie foutlyne gaan terug na die verlede toe. En die bitterenders en die joiners, daai verdelings loop diep, soos nat en sap, loop nog diep in families. Die teleurstelling, die skok, die wrevel, die haat, wat mense in hulle hart gedra het oor die gevolge van verraad, loop in ons volkslewe wyd. By die vrouens en die kinders in die kampe, by die boere op Komando, wat gevang is, deur die pleging van verraad, mense wie se lewens verwoes is as gevolg van die feit dat hulle aan die vyand uitgelewer is, mense wie hulle eiendom verloor het as gevolg van konkel met die vyand, mense wat met die vyand geheel het en agterna verryk is daardeur, mense wat na die oorlog finansiële beloning ontvang het, wat eiendomme gekry het omdat hulle hierdie inligting aan die Britte oorgedra het, mense wat in rietbosse geskuil het en in plantasies en so dopgehou het hoe die boerevrou en boeremans beweeg om hulle uiteindelik aan die Britte te verklap, het 'n permanente letsel in ons volkslewe gelaat, wat tot vandag toe langs politieke lyne, langs sosiale lyne, langs kerklike lyne, maar veral ook tussen gesinne, verwydering en haat tot gevolg gehad het. Daar was baie haat teenoor die mense wat as joiners beskou was. En daar was maar 'n stryd om hom hier in Lintie te kon begrawe. Hier waar hy gewoon het en hier waar hy veldslae gedoen het vir sy volk. Hulle het regtig eintlik, soos ek my pa my vertel het en soos wat ek dit verstaan het, wou hulle hom eintlik nie regtig eers begrawe het nie. Ek as kind in Kroonstad groot geword het ek geweet watter families was joiners. Kyk, Kroonstad is naby aan Heilbron en naby aan Lindley, die wetse wêreld. So daai geskiedenis was lewendig. Ek meen, ek praat nou van die laat 1950s en vroeg 1960s. Wat ek geweet het, watter families in Kroonstad was Hensoppers en joiners. Die mense praat nog baie oor die nalatenskap van die joiners in hierdie omgewing in die suide van Heidelbergse streek van die Oud-Transvaal. Dit is nie 'n ding wat verlore gaan nie. Dit word oorgedra van geslag tot geslag en ons is nog baie bewus van wat in die oorlog gebeur het en die skade wat hulle aan boerekant gedoen het.
Ek dink nie dit maak vandag so saak nie, maar as jy regtig in die Afrikaners geskiedenis kyk en hoe ons vandag optree, dan is dat baie keer nog 'n kloof. En is baie interessant hoe dat mense dit nog net so heftig en so hewig soos ek vermoed na die oorlog pertinente standpunte het waar 'n boer byvoorbeeld die mas opkom nie sou hulle sê ja, ons weer die wiel het gedraai. Oupa was 'n joiner gewees. Boere wat baie welvarend is, baie welvarender as wat die res is, sal hulle sê, hulle is verryk in die Anglo-Boereoorlog as gevolg van die feit dat hulle joiners is en hulle ry nog steeds die golf. So dis 'n kwessie wat na 100, 110 jaar nog nie gaan lê het nie. En baie keer nog baie skerp in gesprekke en in onder ons hier tussen mense geopper word. Die trauma van verraad gedurende die oorlog het 'n langdurige uitwerking op 'n persoonlike vlak gehad wat uiteindelik 'n uitwerking op die Afrikanerse politieke ontwikkeling in die 20ste eeu gelaat het. Die emosies soos woede, selfbejammering, skuld, skaamte moet 'n uitlaatklep kry vir die individu. En waar dit gebeur is in die onmiddellike gesinskring, in die familiekring, jou sosiale kring, in die politiek, kultuur en in die godsdienst. En daar vanweë hierdie wantrouigheid wat onder Afrikaners ontwikkel het deur die oorlog, het jy dit oorgedra ook na die gewone verhoudinge toe. Sodra jy vermoed het iemand is dalk nie met jou in 'n bepaalde saak nie, dan het jy maklik gegryp na 'n term wat baie effektief aangewend was van tevore. Jy noem iemand 'n joiner, 'n henshopper, om ten minste te kenne gee as hy nie 'n verraaier is nie, as hy afvallig van een of ander saak wat vir jou van belang is. En daardie ding het in die Afrikaner wêreld baie gegroei en gemaak dat daar groot onverdraagsaamheid onderling was en soos ek van tevore gesê het ook onverdraagsaamheid ten opsigte van enige ander idee wat die volksideaal van eenheid sou kon bedreig. En verraad is toegesien as samewerking of saamstem met 'n vreemde idee of 'n vreemde gemeenskap. Was maar altyd die Engelse, was maar altyd die Britte, was en dan van die Britte af het dit die buitewereld geword. Die was altyd daar. En dit het gelei tot 'n soort laartrek mentaliteit dat die Afrikaner hom uiteindelik heeltemal begin afsonder het van die wêreld. Baie wantrouig geraak het oor wat van buite die landsgrense kom. En ja, die woord volksvreemd is die gevolg daarvan. Mens is nie volksvreemd nie. En jy moet sorg dat jy jou mense altyd agter jou het. Die idee van leierskap onder die Afrikaner, dat jy nooit te ver voor die mense moet wees nie, want dan gaan hulle jou verwerp. Van Wyk Lou se loyale verzet was juist ook 'n poging om dit te verwerk. Om aan te toon hoe dat kritiek nodig is. Maar uiteindelik is kritiek verlang tot omtrent in die einde van die 70er jare baie gou afgemaak met die woord verraad. Dit het alles daartoe bygedra dat die Afrikaner algaande inklusief geword het wanneer politieke vraagstukke gehanteer moes word. Mynsinsiens kan 'n mens dus nie die geskiedenis van Suid-Afrika in die loop van die 20ste eeu begryp sonder dat 'n mens kennis en insig het van dit wat tydens die Anglo-Boereoorlog gebeur het, insluitende die verskynsel van verraad en alles wat daarmee gepaard gaan. Die gevolge van hierdie gebeure het inderdaad 'n ongelooflik belangrike invloed uitgeoefen op die siege van die Afrikaner, maar ook op die politieke gebeure, nie net in die jare 20 en 30 nie, maar miskien selfs in 1940 en daarna. In welke mate die gevolge daarvan selfs vandag nog, al is dit dan onbewustelik, 'n bepaalde effek het op die geskiedenis van Suid-Afrika. Terwyl die herdenking van die ander fasette van die oorlog 'n onbewustelike poging van die Afrikaner was om die trauma van die oorlog te verwerk,
was dit nooit die geval met die verraaier verskynsel nie. Geen groep Afrikaners het werkelijk ooit gepoog om die trauma van die verraad te verwerk nie. Dit is eerder vir my of selfs doelbewus verswyg. Daardie trauma is in sy rouvorm saamgedra. Die verskynsel van verraad kom onder alle volke voor, deur alle eeuwe heen. Ook die Afrikaner het nie daaraan ontkom nie.